Jesus dit, Jesus dat. Hoekom gaan dit alles net die hele tyd oor Jesus? Het jy al ooit gewonder hoekom ons hier by Fondasie alles sentreer net om hierdie een man? Wel, ons vind ons antwoord deur op 'n manier na hom te kyk, soos wat ons dalk nie altyd doen nie. Ek dink ons almal verstaan dat Jesus is die redder van die wêreld en dat hy aan die kruis vir ons sondes kom sterf het. As ons bekeer van ons sonde en in hom glo, sal ons die ewige lewe kry en hemel toe gaan. Maar dikwels vergeet ons dat Jesus is eintlik 'n koning. En in die ou dae, toe daar nog baie konings op hierdie aarde was, sou hy verby sy mense geloop het en almal sy voor hom neergebuig het omdat hulle hom respekteer en vrees. Die mense van sy land sou alles gedoen het wat hy wou gehad het, gedoen moes word. En net so ook wegbly van die goed af wat hy nie wou gehad het nie. Die knegte in sy paleis sou hulle hele lewens gee, net sodat hulle hom op die regte manier kan bedien. Jesus is ook so 'n koning. En ek vra vir jou, bedien jy hom so as koning van jou hart? Hoor hoe beskryf hy dit in Matteus 13. God se koninkryk is soos 'n skat wat in 'n stuk grond weggesteek lê. Iemand kry dit daar, maar steek dit dadelik weer weg. Oorstelp van blydskap gaan verkoop hy alles wat hy het en koop daardie stuk grond. As jy vir Jesus as koning van alles lewe, dan gaan jou storie dalk baie soos hierdie ou se lyk. Iemand het iets gekry het wat vir hom so kosbaar is, dat hy bereid was om alles wat hy ooit in sy lewe bereik het, alles wat hy nog met sy lewe wou gedoen het, weg te gee, net sodat hy dit mag hê. As jy hierdie kyk, is jy heel waarskynlik nog jonk, soos ek, en jou hele lewe lê nog voor jou, en ek wil jou aanmoedig, bly weg van die rykdom van die wêreld af. Moenie jaag agter die valse blydskap wat dit in jou probeer verkoop nie, maar streef daarna om in elke oomblik vir Jesus te ken, om alles wat jy doen te doen, net sodat jy hom mag verheerlik. Vat alles wat jy wil bereik met jou lewe, al jou drome, al die geld wat jy bymekaar wil maak, skraap dit op 'n hoopie bymekaar en ek kan jou beloof, dit gaan nie naby kom aan Jesus se waarde nie. Die Bybel beskryf vir God as soveel meer werd as alles silwer en alle goud wat jy ooit kan kry. Dit mag dalk nie nou so vir jou lyk nie, maar op die einde is Jesus alles die moeite werd en meer waardevol as enigiets wat jy ooit hier sal kan kry. Is hy net nog iets wat bykom in jou lewe, net iemand wat dalk vir jou belangrik is op 'n Sondag, of is Jesus die koning van konings en die Here van die heersers in jou lewe? Is hy die waardevolle en kosbare skat waarop jy nie afgekom het en waarvoor jy bereid is om alles te gee, net sodat jy hom mag ken? Dit is die vraag wat jy moet beantwoord.